Welkom weer hier by In en Om Tuinroete. Die restaurant hier agter my is 'n baie bekende restaurant hier in Wilderness. Dis een van die min fine dining restaurante wat ons het in Suid-Afrika en daar's baie, maar daar's baie min van hulle wat die toekennings al ontvang het wat die een het. Kom ons gaan vind uit wie is die eienaar en hoe kry hulle dit reg. Break it down. En sulke mooi tuine ook nog, né? Lisel. Hi Althea, welkom by Serendipity. O, oh, uiteindelik. Lekker om jou weer te sien. Lekker om jou te Baie welkom by In en Om. sien. Is 'n groot plesier. Lisel, ek gaan jou net hier hou, want ek het nou daar buite het ek so 'n bietjie gebrag met al jou awards. Nou hier is een wat jy gesê het is nou nie die heel grootste nie, maar dis 'n baie belangrike een. Wil jy sommer dit gou vir ons dek terwyl ons hier praat? Oeh, okay, doodreg. Dit is die World Luxury Restaurant Awards. Gebeur een keer 'n jaar. Jy word genomineer en ons was so gelukkig om laas jaar die globale wenner vir Suid-Afrikaanse cuisine te wees. Wat dit spesiaal lekker maak, is daar is 'n sekere tydperk wat stemming plaasvind. So jou publiek, jou kliënte, jou familie kyk almal en wie ook nog word gevra, asseblief stem vir ons. En dan as gevolg van die stemming word wenners dan nou gekies. So dis die ware Jakob hierdie. Dis die manne wat proe en eet en sê for sure. Dis 'n wonderlike een en baie geluk met Baie hom. dankie. Kom ons gaan kyk bietjie na die ander. Right, Sal jy ons 'n daar's bietjie deurvat? Ek vat jou deur. Lisel, maar julle is nie net die restaurant nie, né? Hierdie is 'n B&B, Gastehuis ook. gastehuis B&B. Ja. Okay. Hier gaan 'n paar kamers op met die trappe en dan het ons 'n pragtige kamer net hier om die draai. Wil jy kyk? Kan ek gou vir jou wys? Ja. Is dit waar die ander awards ook is? O, okay, daar is een op pad, ja. Okay, kom ons kyk gou na die een. O, dis die grootte nou, né? Ja. So JHB Gourmet Guide is Suid-Afrika se Michelin gids. En jy het al hoeveel? Hierdie is ons tweede ene gewees laas jaar. Ons is vreeslik opgewonde. Dit is 'n gids wat kies in Suid-Afrika en ek dink hulle is 'n totaal van 35 of 40 restaurante in die hele land wat gekies word vir hierdie gids. En jy het al twee. Ons het twee. Oh, that is so amazing. En waar hang al jou ander? Ek weet dis nie die enigstes nie. So ons voel eintlik so bietjie, weet, ons doen hierdie ding oor die passie wat ons het, en nie noodwendig vir die toekennings nie. En daarom wil ons nie eintlik hê dat dit so vreeslik in your face, ek weet nie wat sê, in jou gesig moet wees nie. So, maar ons het besluit dat almal gaan in die aand gou-gou 'n draaitjie loop op een of ander stadium. So as jy nou daar in die In jou dames toilet. Oh wow. Okay, jy kan dit nie mis nie, al wil jy. Oh, that's amazing, maar jo, jy het baie al, né? En hoeveel van die ouens het jy al gewen? Ons het al 'n paartjies, ek dink ons eerste een was in 2003. Groot verrassing geweest. En dis al hele wat jare wat julle hier is, né? Baie 25, 25. Gracious. En is dit die mooi sitkamer Dis wat 'n jy mooi genoem het? sitkamer, kom kyk. Wat hierdie is nou maar as jou gaste bietjie vroeg is, dan kom sit hulle bietjie hier, of is dit deel van julle Dit is beide. verwelkoming? Beide, die gaste wat in die kamers is, is welkom om hierdie in die dag te gebruik. Is 'n pragtige biblioteek vir hulle, of hulle kan hier so 'n bietjie sit en 'n drankie geniet in die aand voor ete as die weer buite nie lekker is nie. Kyk, ons het 'n pragtige stoep. Ons is mos hier op die Touwsrivier. Dis reg. Maar Wilderness se weer, partykeer is dit nie nodig of nie moontlik nie en dan doen ons hierso. Okay, kom ek wys gou vir jou kamer. Ons is nou die kant. Okay, Ja. ja. So net hier is ons hoofslaapkamer, die master suite. Sy Lekker baie kamer. spasie en suite. En heerlike. Oh, pragtig is dit En hy het nie, sommer nee? direkte toegang tot die tuin. Tot die buitekant en by die tuine. Ja. Sien, dit is dan maar mooi. Julle bly daarom in 'n pragtige area hier, hoor. Hierdie hele stuk hierso. En ons het aan hierdie kant 'n sonkamertjie aan die noorde kant waar gaste, as hulle hierdie suite bespreek, dan kan hulle kies om daar ontbyt te eet in die oggend, privaat. So hulle bring dit vir hulle sommer Sou tot hulle hier wou, ook. ja. Fantasties. Ag, die diens is wonderlik. Right. Ag, stap jy Kom ons maar voor. Jy weet waartoe ons gaan. Lisel, maar ek sal verskriklik graag ook 'n klein bietjie meer van jou agtergrond wil weet. Okay. Nou maar kom ons gaan sit daar by die vuur. Nou maar dit kan lekker En klink. dan skink ek vir ons 'n glasie wyn. Man, as jy iets anders het, sal dit vir my beter werk. Ek doen nie die Doodreg. alkohol ding nie, as ek Doodreg, mag. weet jy, dis nogal iets wat ons vind deesdae al hoe meer 'n trend is. Wat is 'n Ja, nee, 'n trend is 'n trend. Ons Trend praat is 'n ons trend. praat daai taal hier. Ja, so ons het 'n baie baie nice nie alkoholiese. lys ook. Ons doen spesiaal nie alkoholiese goedjies wat by ons spyskaart pas wat nie altyd net 'n soet koeldrank is nie. En aangesien ek gaan rooi wyn drink by die vuur, gaan ek vir jou 'n rooi druiwesap wat verouder is in hout skink. Dit kom van McGregor af. Heerlik. Wow, lucky me. Lisel, ek wil graag begin. As ek nou jou storie reg kan onthou, jy's nie van hier nie, maar mamma hulle het hier gebly vir baie jare. Of wat is die presiese storie? Waar kom jy vandaan en hoe het jy hier geëindig? So die presiese storie is, ons voel ons is totaal locals, al is ons eintlik ingevoer. Ma en pa het besluit hulle wil Johannesburg verlaat, hulle wil hier kom bly. Ons het al die jare hier vakansie gehou en hulle het toe nou hierdie perseel in die hande gekry en gebou. Op daai punt is daar 'n saadjie geplant, gastehuis, miskien 'n restaurant, ietsie. Ek was op daai stadium 'n dosent by Prue Leith College in Pretoria. My man het bemarking gestudeer en ons het op vakansie gekom en eendag toe ons huis toe ry te praat, ons het toe sê ons, "Joe, ons wil nie eintlik huis toe gaan nie, ons wil eintlik huis toe kom hiernatoe." En op daai punt het besluit ons, weet jy wat, let's just do it. Ons kan altyd maar weer teruggaan, miskien, jy weet, sterk tussen die bene as dit moet. Maar kom ons probeer. Was baba al toe gebore? Nee, julle het die seuntjie, nee? Nee, ons het twee seuns. Twee seuns. Oh. Ja, nee, hulle is nou rekordeksamen 18 en 15, maar ons het Serendipity begin, dit sal nou Januarie maand 25 jaar wees. Hoe het jy besluit, maar ek gaan nou kos doen? Waar het daai passie begin by jou? Daai passie, dink ek, altyd het so 'n bietjie onder die, of miskien nie onder die kombuistafel nie, maar by die kombuistafel begin. Ma en pa albei baie lief vir kook, baie lief vir onthaal. Ek was baie bevoorreg om baie te reis internasionaal saam met hulle. So dit het nou maar al so van kleins af. Jy weet, my ma vertel vir my hoe ek 'n klein dogtertjie saam met hulle gaan eet het en my gunsteling was daai bottertjies in die goue papiertjie. Ag, moeder. En dan het ek die bottertjies so geëet asof dit sjokolade was. Baie spesiaal. So ek hou nou nog van botter. In alles. En alles. Veral so sny brood wat hulle sê tandjie botter. Jy weet daai, as jy hom so byt, dan kan jy jou tande sien, jou tandemerke in die botter sien. Dis 'n lekker Dis hy broodjie. Daai. Ja. En die fine dining. Kyk, dit is nou iets wat eintlik nie vreeslik, soos ek reg kan verstaan het, in hierdie area posgevat het reg in die begin nie. Ja. Ons is baie gelukkig om regtig te begin. In ons eerste aand het ons nou hierdie vyf tafeltjies hier so en dit is al vyf ons tafeltjies vol. En was dit fine dining van die begin? Ja, van die begin af. Ons het besluit Suid-Afrika het 'n ongelooflike rykdom in kos, in cuisine, in produkte. Ons is gelukkig hier in die tuinroete om die see te hê. Hulle noem ons die tuinroete ook die groentemandjie van Suid-Afrika as gevolg van die ongelooflike hoeveelheid groente wat hier gegroei word. Ons het die lang kloof net hier agter ons wat die ongelooflikste vrugte het in seisoen. Ons het die Karoo, die klein Karoo met al sy kruie en al sy wildsvleis en so ons is regtig so bevoorreg en Wildernis het 'n baie groot internasionale aantrekkingskrag. Dit het, nê, en dit is nog oor baie jare wat dit nou al so. Presies. So daai internasionale ouens is ons mark. Ons wil hulle hê. Natuurlik die Suid-Afrikaners ons. Dis vir ons so lekker om met Suid-Afrikaners ook te kan gesels en En jy kry jou Johannesburgers wat ook maar hier kom en wat ook insist om dit te doen, né? Ja. En ek kan nie vir jou sê hoeveel keer vertel ek vir mense iets of Rudolf vertel vir mense iets van die spyskaart, dan is Suid-Afrikaners wat sê, "Maar jene, ek het nie geweet Suid-Afrika doen dit of het dit of dit proe so," of "Haai, ek het dit nog nooit geëet nie. Nou leer jy my 'n ding van my eie land." Vertel my 'n bietjie van daai spyskaart, want ek was nou al bevoorreg om twee keer hier te kom eet en I've been blown away. Hoe besluit jy? Want julle die weirdste goedjies wat julle gebruik, maar dan is dit so Afrikaans laat mens eintlik skaam kry dat jy dit nie weet nie. Nee, Hoe kyk, besluit jy en waar het dit vir jou Ja, ek begin moet sê sin dit maak? is vir my vreeslike lekker proses. Ons spyskaart verander gereeld. Presies. Ja, en hoe omtrent elke 6 weke. So vinnig? In 6 weke se tyd is dit verbasend om te sien hoe 'n produk in seisoen inkom en uit seisoen gaan. So ons hou daarvan om regtig hiperlokaal te gaan. En seisoen. En seisoenaal. Wat in seisoen is wat geëet So word. dit gebruik ek. Ons spyskaart is of 'n vyfgang spyskaart met 'n paar kleiner keuses. So dit beteken dis 'n table d'hôte spyskaart, dis nou die Franse benaming. So daar's twee voorgeregte, daar's drie hoofgeregte, daar's twee nageregte. Of ons het 'n tasting menu. Nou, tasting menu is in Afrikaans is miskien nie mooi, 'n vrate spyskaart. Ooh, jou nogal. Nie regtig nie. Ek Maar hoor jou. dit is 'n kleiner porsie, maar van alles. As jy nou regtig wil, Ek is jy met weet, jou. alles Kan jy gaan nou proe. alles proe. Julle doen die pairings ook, so julle het wynplase wat ook. Hoe sien jy waartoe gaan julle in die toekoms? Ja, sjoe, dit is, Is daar enige drome? Ek sien die kombuis is groter, sê jy. Ja, die kombuis is groter gemaak. Daar's 'n bietjie van 'n vuurelement ingebring. Ons het 'n braai ingebou binne in die kombuis Baie met 'n lekker nodig. uitsig waar. So as ons nou vertel van ietsie wat gebraai is, dan is dit nou regtig gebraai. Jy weet, en ek dink dis ook nogal bietjie 'n Suid-Afrikaanse passie, né? Dit moet wees. Braai, En dis 'n kyk. wonderlike manier om jou kos gaar te maak Ja, en presies. gesond ook. So wat die toekoms inhou, weet jy wat, nê? Ek het al geleer dat 'n mens moet vooruit beplan, maar ook nie te vas wees in jou beplanning nie. Want daar's baie keer 'n afdraai paadjie of 'n ietsiekie wat kom of 'n saadjie wat geplant word en ons kyk waar gaan hy. Daar sy, en julle is baie avontuurlustig as 'n familie. Ek wil vir jou sê cheers, girl. Ag, Baie dankie, baie dankie. baie Ek gaan nou my dankie. druiwesappie proe en Dis 'n ek, wonderlike geniet dit. toekoms vir julle hier. Ag, vreeslik En vir dankie. julle ouens tuis, altyd lekker dat julle by ons kom kuier het. Cheers. Tot 'n volgende keer. Totsiens.